say I love you the most. Lift me out of my cage. Shed our skin, leave our shell behind. Deze man heeft eendag vir ons gesê, liefde is die begeerte en die vermoë om een ander persoon diep te kan versorg. Ondersteun deur die aksie om 'n emosionele veilige ruimte vir die persoon van liefde te kan skep, waar hierdie persoon sy of haar emosies kan deel sonder ontleding, evaluering, oordeel, onttrekking of om moeilike emosies op te los. Waar hierdie persoon omgee kan beantwoord die en aangemoedig word om te groei, die wêreld te verken en self te aktualiseer. Waar dit die basis word vir die egpaar om as egpaar te aktualiseer, dit wil sê drome, doelstellings en waardes te deel en aksie te neem om hierdie drome te verwesenlik. Ons vandag voor mekaar en ons begin weer oor. So hiermee beloof ek, liefie, om elke dag te streef om die beste vrou vir jou te wees, die beste ma vir ons kinders, om jou op te bou elke dag, jou te ondersteun en by te staan, jou te motiveer en jou liefde en respect te hanteer en bo alles jou veilige plek te wees. Come on, follow me. Yeah, let's be wild and free.